Verwerping, deel 2. Die mure rondom ons en God kom breek die mure af. In Jesaja 54 vers 11. Dit is die mooiste stukkie van beloftes van hoe God sal kom en ons versorg vir al ons hartseer. Mag jy ook so 'n oomblik kry. Ons het een van twee keuses. Elke keer wanneer ons trauma ervaar, ons kan of die een deur toemaak, nog 'n muur rondom onsself bou, om onsself nog verder te beskerm. Maar die tweede keuse is, ons kan bid dat God daardie mure sal afbreek en die regte mure van Jesaja 54 vers 11 rondom ons sal bou. So you're gonna throw it away? Look, I had someone I wanted to spend the rest of my life with. But staying together would have ended my career. So I let him go. What happened? Oh. I got engaged to someone else. That ended badly, so I shut down a little inside. Closed some doors to feel safer. But the problem is, with every passing year, you close more doors. Until eventually, you wonder if anyone will ever get inside again. That's really tragic. Yeah, well, that's why I keep the dress. Your wedding dress. I know, it's crazy, right? But it reminds me of who I was. Naive, maybe a little foolish, but full of hope. I'm afraid if I destroy that dress, I'll forget what hope feels like. Kyk, ek lê jou stene in suurplek. Ons bakstene sal God vir ons mooi maak. Nie net sal hy ons veranker en sterk hou, hy sal ook ons bouwerk vir ons supermooi maak. So verbeel jouself 'n hele huis wat gebou word. Elke baksteen wat mooi versier en verwerk is. Somtyds laat 'n trauma of verwerping ons voel asof ons afgebreek word. En God sal ons weer mooi kom opbou. Maar hierdie keer met bakstene wat mooi versier is, wat mooi prentjies opgeskilder is. Jy weet dat trauma vorm ons karakter. Dis deur die oorloë waar heroes gebore word. So deur jou trauma word jy ook nou opgerig as 'n hero, 'n warrior. Dis juis in die storms in ons lewe waar 'n gewone kaptein verander in 'n uitstekende kaptein. So die geverfde, geskilderde bakstene is ook 'n teken van restaurasie, maar ook sommer 'n upgrade. En ek grondves jou in safiere. Ons fondasie sal wees in safiere, 'n mooi edelgesteentes. Nog iets oor fondasies. Ons sal geanker wees in liefde, volgens Efesiërs 3 vers 17. Baie kere met 'n trauma of verwerping, voel dit asof die mat onder ons voete uitgeruk word. Nie net beloof God hier om ons weer op te rig nie, maar ook om ons sommer te verbeter. Dat ons sal gebou word op safiere. Safiere is die tweede sterkste steen. Die sterkste een is diamante. Gemstones are rated on their ability to withstand scratching, based on a system called the Mohs scale of hardness, and sapphires score a 9 out of 10. The only natural item that can scratch a sapphire is a diamond. Dit het my laat dink aan onwrikbare geloof. Dat met elke trauma kry ons die geleentheid net om ons geloof te versterk. Safiere se naam is afkomstig van die Latynse woord blou. Die dieper mystieke betekenis van blou is heiligheid. So kan dit dalk beteken vir elke trauma waardeur ons werk, maak God ons 'n bietjie meer heilig. Heilig beteken sonder enige foute of tekortkominge. Safiere is ook 'n gunsteling vir koninkryke
vir royalty. Saffiere moet onder behandeling gaan om hulle waarde te laat blik en tot die volle waarheid te laat kom. So dalk, net dalk, is dit die trauma of verwerking waardoor ons deurgaan, ons hittebehandeling, sodat ons Saffiere mooi kan blik en tot die volle waarheid kan kom. Bors, sperings of jou vensters maak ek van Romein beloodig word. So, die oë is die vensters van die steel. Die vensters laat my dink aan hoe ons die wêreld buite ons sien. Maar ook hoeveel ons toelaat dat ander mense binne in ons sien. Soveel kere met trauma is ons geneig om toe te maak dit alles fyn is binne in ons. Maar ek glo dat met hierdie versie weet ek dat God sal ons ook beskerm. Dat God sal ons reputasie en ons waardigheid beskerm. Rubyne is ook sterk, net soos Saffiere. God sal ook ons oë beskerm na die trauma. Dat ons nie kan ly aan iets soos PTSD nie, Post-Traumatic Stress Disorder nie. Dat ons nie as gevolg van hierdie trauma ander mense minder sal vertrou oor hierdie een trauma nie. Ek sien dit soos 'n bulletproof vest wat ons aantrek. Al loods die vyand pyle na jou kant toe, dit sal nie deurdring nie deur jou vensters van Rubyne nie. Jou poorte, jou deure van karbonkels. Die dief kom net om te steel, slag en te verwoes. Hy kom gewoonlik in by ons deure. So hier sal God ons ook beskerm, dat ons vrede, ons liefde en ons hoop nie meer gesteel kan word nie. God sal ook soos bouncers by jou deure plaas, sodat geen ongewenste gaste daar mag inkom nie, maar ook dat niks van jou seëninge sal verlore gaan nie. Soos by 'n lughawe, dat God ook sulke ekstra masjiene daar sal plaas, om te keer dat niks inkom wat nie daar hoort by jou huis nie. Jou hele ringmuur van edelgesteentes. Hierdie is die belofte van absolute beskerming, sommer van alles rondom jou lewe. Dat God sal daardie ringmuur van edelgesteentes rondom jou plaas, om jou 'n baken van mooiheid te gee, maar ook 'n sterk fortress. So mag hierdie liedjie van Rachel Platten ook een van ons motto's wees gedurende hierdie reis. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion.